opstaan en saam met ons hom tegemoet gaan. Ons sal daar bly vir die Bema oordeel en die bruilofsmaal vir 'n tydperk van, hoe lank is die bruid, die witte brood? 7 jaar. Op aarde was dit 7 dae, 7 jaar. Intussen tyd gaan op die aarde 'n paar dinge gebeur. Die anti-kris sal tot openbaring kom. Die Satan self sal die vaderrol speel, die anti-kris sal ook dan die Christusrol speel, en dan die valse profeet sal dan die Heilige Gees se rol oorneem. Hierdie gaan 'n geweldige donker tyd wees op die aarde. Baie, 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 baie donker tyd. Na 7 jaar gaan ons saam met Christus aarde toe kom. En hy gaan sy voet op die aarde op die Olyfberg sit wat sal verdeel. Hierdie sal die tyd wees wanneer die mense, hierdie mense wat hier geleef het, in opstand kom teen God. Konings sal besluit, hulle gaan God uitdaag. Hulle gaan God vernietig. Want